Goeiedag en baie welkom hier by ons oordenkingtyd saam, waar ons die woorde van Jesus baie persoonlik maak, asof Jesus direk met ons praat. Nou, die gesprek raak nou 'n bietjie tens. Ons is by Jesus se gevangenskap. Jesus word verhoor. Hy word vrae gevra, hy antwoord goed, hy vra goed terug. So hierdie is tense gesprekke waarin ek en jy nou deel is. Kom ons gaan lees vandag in Johannes 18 vanaf vers 20 af. Hy sê, Jesus het so op al sy vrae gereageer. Ek het oral openlik gepraat. Die tempel en bymekaar kom plekke van die Jode was my kansel. Daar het ek gepreek. Ek het nie iewers in die geheim opgeruimde toesprake gehou nie. Moet my nou nie vra om alles te herhaal nie. Gaan vra die mense wat my hoor preek het. Hulle weet wat ek gesê het. Hierdie woorde is iets van Jesus wat sê, ek het myself nie probeer wegsteek nie. Ek was in die lewe van die mense. Ek was in die tempel, ek was by my kaarkomplek. Ek's in jou lewe en ek praat die hele tyd met jou. En jy wou dit nie hoor nie, of jy het dit nie gehoor nie, of jy het verskonings gemaak. En dan sê Jesus, moet my ook nie vra om alles te herhaal nie. Gaan vra dan ander mense. Ek dink ons sien hier 'n ander prentjie van Jesus. 'n Prentjie van Jesus wat ek en jy nie altyd aan gewoond is nie. Ons dink, en ek het al baie mense hierdie woorde hoor sê, enig as ek al bo in die hemel kom, het ek 'n paar vrae vir die Here. Sterkte. Het jy 'n paar vrae vir hom? Weet jy, hy gaan jou dalk so antwoord. Hy gaan sê, ek het met jou gepraat. Ek was in jou huis, ek was in jou kar. Ek was in jou kinders. Ek was op jou TV, ek was op jou radio. Ek het met jou gepraat. En moenie nou vra dat ek alles herhaal nie, want ek het duidelik met jou gepraat. Jy sien, die wat wil hoor, sal hoor. Die wat hom wil raak sien, sal hom vind. Die wat honger en dors na hom, gaan hom beleef in hulle hele lewe. Hier is die vraag, sien jy hom raak? Hoor jy hom? Is hy tussen jou? Hy gaan hom nie eendag herhaal nie. Hy is nou in jou lewe. Hy praat nou met jou. En die vraag is, hoe oop is jou hart? Hoe oop is jou ore? Hoe oop is jy om sy stem te hoor? Kom ons bid saam, dat ons hom meer sal raak sien, waar hy oor ons, tussen ons, om ons, beweeg met ons praat. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, dankie vir Jesus, wat so ietsie van 'n ander kant van hom wys. Ons sien net altyd die sagte, mild Jesus, die walkover. En hier sê hy, nee, ek het klaar gepraat. Ek praat in jou lewe, ek is betrokke. Jy moet begin my raak sien. En nee, ek gaan nie goed herhaal nie. Hoor mooi wat ek sê. Ek's lief vir jou, ek het 'n plan vir jou. Ek het 'n doel met jou lewe. Gee my jou hele lewe. En ons wil daarop reageer vandag en sê, ek volg U Jesus. Ek wil U leer ken. Hier is ek. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.